1 Samuel 18. Nou 1 Samuel 17 is baie bekend. Wat Dawid Goliat aanvat en dood. Maar as 'n mens nou regtig mooi kyk, is dit eintlik die Here wat Goliat aangevat het en nie Dawid nie. Want Dawid sê die Here verlos nie met 'n swaard en 'n spies nie. Hy sê die stryd is die Here se stryd. Ek wil graag hê ons moet die gedeelte lees, hoofstuk 18, net 4 verse. Die opskrif sê die vriendskapsverbond tussen Jonatan en Dawid. En nadat hy sy gesprek met Saul beëindig het, het die siel van Jonatan verkleef geraak aan die siel van Dawid. En Jonatan het hom lief gekry soos sy eie siel. En Saul het hom die dag geneem en hom nie na sy familie laat teruggaan nie. Toe sluit Jonatan met Dawid 'n verbond, omdat hy hom lief gehad het soos sy eie siel. Daarby trek Jonatan sy mantel uit wat hy aangehad het en gee dit aan Dawid, ook sy klere, ja selfs sy swaard en sy boog en sy gordel. Tot sover. Dit die treffend vers 1 sê hy het hom lief gekry soos sy eie siel. Nou lees ons vers 3 sê, as ek 'n teksvers kan voorhou, sal dit wees. Toe sluit Jonatan met Dawid 'n verbond, omdat hy hom lief gehad, en dan herhaal hy dit soos sy eie siel. Daarby trek Jonatan sy mantel uit wat hy aangehad het, gee dit aan Dawid, ook sy klere, ja selfs sy swaard en sy boog en sy gordel. Ek wil graag met u vanaand praat oor hierdie gedagte. Wees 'n vriend. Wees 'n vriend. Ons het vanoggend die Here met ons gepraat oor die gemeenskap van die gelowiges. Dat God wil hê dat ons in verhouding sal moet staan. En wanneer ons so by mekaar kom as 'n gemeente, dan beskryf die Bybel hierdie samekoms op baie verskillende maniere. Hy beskryf dit met 'n tempel, 'n gebou, as die liggaam van Christus, die bruid van die Here Jesus Christus. Hy gebruik die beeld van 'n wingerd in die Ou en die Nuwe Testament. Praat van ons as die kudde van die Here Jesus Christus. En ek dink ons kan oor al hierdie gedagtes kosbare boodskappe bring. Maar weet jy, dis miskien nie 'n beeld wat so opvallend is soos hierdie ander nie. Maar ek dink daar is ook 'n beeld, en dis hierdie beeld, naamlik vriendskap, wat ook gebruik word vir ons samekoms. En ek wil verder gaan. Ek wil sê dat vriendskap raak nie net ons samekoms hier as die gemeenskap van die gelowiges. Maar dit raak ook ons huwelike. Dit raak ook ons ouer-kind verhouding. Watter vlak daar ook mag wees, dit spreek dit aan. Ek dink vriendskap kan selfs ons verhouding met God beskryf. En ek wens, dis vir my moeilik om so daaroor te dink as ek aan myself dink en ek weet wie ek is. Maar die Here Jesus sê vir sy disippels in Johannes 15:15, hy sê, ek noem julle nie meer diensknegte nie, want 'n diensknegg weet nie wat sy heer doen nie. Hy sê, maar ek noem julle vriende, want alles wat ek van die Vader gehoor het, het ek aan julle bekend gemaak. Spreuke 18:24 sê, 'n man met baie vriende word geruïneer. Hy sê, maar daar is 'n vriend wat sterker aanhang as 'n broer. En dit is 'n kosbare vers wat vir ons iets wil sê van ons verhouding met die Here Jesus Christus. Ek wil graag met u praat oor hierdie gedagte, wees 'n vriend. Ek dink as 'n mens sou vra, aan wie dink jy as jy dink aan vriendskap in die Bybel? Wie is vir ons die absolute uitbeelding van vriendskap? Dan kan 'n mens amper nie anders as om aan Dawid en Jonatan te dink. Amen.
die eerste twee persone wat in my gedagtes opkom. As ek dink aan hierdie woord, vriendskap. Uit hierdie verhaal, dink ek, is daar 'n paar kosbare lesse wat 'n mens kan leer oor vriendskap. Die eerste punt wat ek graag vanavond aan u wil voorhou is dit. Wees 'n vriend. Want selfs prinse, konings, skaapwagters en helde het vriende nodig. Kan ek 'n amen hoor? Is dit waar? Kan ek bylas en pastore en ouderlinge en jeugleiers en gewone mense en enige almal van ons het vriendskap nodig. Dink 'n bietjie aan hierdie verhaal. Dawid. Hier is 'n man, Goliat. 'N man wat ek dink amper gebukkend onder daardie dak sou staan. 9.4 voet. Dink as jy by die 3 meter hoog. As jy kyk hoe die Bybel hom beskryf, 'n krygsman van sy jeug af. Hy was nie net groot nie, my liewe broer en suster, hy was sterk. Hy was gedig. Hy val voor Dawid. Het Dawid behoefte aan vriendskap? As jy dink aan Jonathan in 1 Samuel 14, het hy 'n hele wagpos verslaan en deur hierdie man se lewe kom daar 'n magtige oorwinning vir Israel. Het hy 'n vriend nodig? Dit lyk so, né? Want hy sluit 'n vriendskapsverbond met Dawid. Weet jy hoe kosbaar is hierdie verhouding wat tussen Dawid en Jonathan nie net bestaan het nie? As jy in 1 Samuel 19 kom vers 1 tot 14, beraadslag Saul om Dawid dood te maak, en dan lees jy Jonathan is die een wat vir hom intree. Sy vriend. In 20:13 van 20:3 van 1 Samuel 1 Samuel 20:3 sê Dawid vir hom, daar is maar een tree tussen my en die dood, sy pa het weer probeer om hom dood te maak. Want sê hy vir Dawid in vers 13, ek gaan probeer uitvind of het so is, hy sê, en dan sal ek jou dit openbaar, so dat jy veilig kan wegkom. Een vriend het Dawid aan die lewe gehou. 1 Kronieke 27 vers 33 lees ons, van Agitofel, en sê Agitofel was die raadgewer van Dawid, en Husai, die Arkiet, was sy vriend, die vriend van die koning. Weet jy, toe Dawid vir Absalom vlug, sluit Agitofel aan by Absalom, 'n wyse man, met die doel om Dawid dood te maak. En weet jy, toe Hisia saam met die vriend van die koning, toe hy saam met Dawid wou trek, toe sê Dawid, asseblief, bly in Jerusalem en verydel vir my die raad van Agitofel. En Hisia, die vriend van die koning, die tweede keer red hy, of vir 'n tweede keer, nie dat het noodwendig net twee keer was nie, maar nog 'n keer sien ons hoe dat 'n vriend Dawid se lewe red. My broer en my suster, almal van ons het vriende nodig. Vriendskap, goddelike, gesonde verhoudinge, mense wat saam met ons die pad kan stap. Selfs Paulus, toe Paulus in Handelinge 9 vers 26 in Jerusalem aankom, dan het hy, lees ons, hy probeer om by die disippels aan te sluit en hulle was bang vir hom, want hulle het nie geglo dat hy 'n disipel was nie. Hy het hulle dan vervolg in Jerusalem. En dan lees jy in vers 27, maar Barnabas het Paulus na die apostels toegevat en hy vertel hulle wat het gebeur met Paulus op die pad, hoe hy die Here gesien het, hoe hy in Damaskus die evangelie met vrymoedigheid verkondig het en oor die Here Jesus gespreek het. Wie geweet wat beteken Barnabas se naam? Handelinge 4:36 lees ons dat sy eintlike naam was Josus. Hulle het hom die bynaam gegee, die apostels het hom die bynaam Barnabas gegee en dit beteken seun van vertroosting. In
jy kan gaan lees in Handelinge, die eerste en die tweede sendingreis, lees ons dat, of met Paulus' eerste sendingreis, was dit die man wat saam met hom gegaan het. Ek lees in Handelinge 13, hoe dat hulle gevas en gebid het, en die Here vir hulle gesê het, sonder nou vir my Barnabas en Saulus af, vir die werk waarvoor ek hulle geroep het. Selfs 'n man soos Paulus, het 'n vriend nodig gehad. U en ek het geestelik vriende, vriendskap, goddelike vriendskap nodig. Moenie dink, jy's te sterk nie. Weet jy, Samson, lees ons in Rigters 15:20, het Israel 20 jaar lank gerig. Maar weet jy, as jy hoofstuk 15 lees, was hy eintlik 'n eensame man wat in 'n rotskloof in Etaam gewoon het. Alleen. 20 jaar het hierdie sterk man alleen bly staan. Maar op die einde van die dag het ook hy gevou. Hy het vriende nodig. Prediker 4 vers 9 sê, 2 is beter as 1. Hulle sal 'n goeie beloning ontvang vir hulle moeitevolle arbeid. Hy sê, want as hulle val, dan kan die een sy maat ophelp, maar weer die een wat val, sonder dat daar 'n tweede is, wat hom kan ophelp. Mag u en ek vriendskappe smee. Want wie weet wat wag op ons? Vandag is jy sterk. Vandag lê Goliath aan jou voete. Miskien staan jy vandag in die voorportaal van 'n paleis met Goliath se kop in jou hand. En jy sterk. Jy dink ek sal nooit behoefte hê aan 'n vriend nie. Maar vanaand wil die Here vir ons sê, en ek glo vandag, waar hy deur sy gees vir ons iets sê, selfs konings, prinse, helde, het nodig en 'n behoefte aan vriendskap. 1 Korinte 10 sê in vers 12, daarom, hy wat dink hy staan, pas op dat jy nie val nie. Wanneer ons alleen is, wat ons struikel. Hy sê in Galasiërs 6 vers 2, dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Wie kan getuig dat vriendskap al dikwels jou gekeer het om 'n verkeerde besluit te maak? Wees 'n vriend. Weet jy, kom ons wees gewillig om uit te reik na ander mense. Dis waaroor hierdie boodskap gaan. Dis nie net een ek wat 'n vriend nodig het. Maar kyk 'n bietjie om jou. Die mense om jou het dalk ook jou vriendskap nodig. Tweede punt wat ek graag vanaand wil maak is, wees 'n vriend. 'n Geloofsvriend. Wat het Jonatan aangetrek na Dawid toe? Het al daaroor gedink, hoekom? Die Bybel sê dat Jonatan het Dawid lief gekry. Iets in Jonatan het hom na Dawid getrek. Was dit die feit dat hy Goliath doodgemaak het? Nou, ek wil graag vir u net so 'n bietjie vertel. Ek het al aan u genoem dat eintlik was Jonatan ook 'n held. Ons lees daarvan in 1 Samuel 14. In daardie gedeelte nou, die vorige hoofstuk sien ons dat Israel het nie regtig wapens gehad nie, want daar was nie ystersmede in Israel nie, en die Filistyne het daarvoor gesorg, so dat daar nie in oorlogstyd die Israeliete nie wapens gehad nie. Dan lees jy hoe het almal bang agter Saul aangegaan, die Filistyne het opgetrek, hier kom Jonatan en sy wapendraer, en Jonatan sê in 14 vers 6, hy sê, laat ons oorgaan na die wagpos van die Filistyne. Hy sê, miskien sal die Here vir ons optree. Hy sê, want by die Here is dit nie 'n groot saak om deur baie of deur min te verlos. Hy kan verlos, is daar 1 of is daar 2 of is daar 100. Dit is hy wat verlos. En dan lees ons in vers 12, toe hierdie manne sê, onthou, dit is 'n hele wagpos. En hulle sê vir hulle man, daar kom die Hebreërs uit hulle gate gekruip, en hulle sê, kom op hierheen. Hy sê dat ons julle les leer, en dan sê Jonatan vir sy wapendraer, kom agter my aan, hy sê, want die Here gee hulle in die hand van Israel. Ek wil hê jy moet iets sien van die geloof in Jonatan se hart. Hier is 'n jong man. Miskien moet ons sê, 'n dwaase jong man. Dit mag so lyk,
Maar weet jy hier, is 'n jong man met geloof in die lewende God. En die vraag wat in my hart was, is Jonathan, as daar 'n man was wat geweet het dat die Here of deur min of deur baie, deur groot of deur klein, dit is hy wat verlos. Jy het dit bely, jy het dit ervaar, jy het dit met jou eie oë gesien. Waarom toe Goliat in die laagte staan en die leerskare van Israel uitdaag, waarom was jy stil? Weet jy, ons moet bely. Ons geloof kan baie keer ook maklik kwyn. Amen. So maklik en ongelukkig so gou. En ek wonder toe Dawid, ag Jonathan, luister hoe Dawid praat. 1 Samuel 17 vers 37 sê Dawid vir Saul. Hy sê die Here het my gered uit die klou van die leeu, uit die klou van die beer. Hy sê en hy sal my ook red uit die hand van hierdie Filistyn. En toe die Filistyn Dawid slegs sê in vers 47 sê en hierdie hele menigte mense sal moet erken dat die Here nie met swaard of deur spies verlos nie. Hy sê want die stryd behoort aan die Here en dit is hy wat julle in ons hand sal gee. Dawid praat dieselfde taal as Jonathan. En ek dink, miskien het dit in Jonathan se lewe vervlou. Want weet u, ek dink as 'n mens dink aan die omgewing waarin hy groot geword het, dink aan sy pa Saul. So my treffend dat dit wat Dawid keer op keer gered het, vriendskap, was dieselfde ding wat Saul se koningskap geruïneer het. Want in hoofstuk 15, net die volgende hoofstuk, na hoofstuk 14, waar Jonathan hierdie oorwinning beleef het, het Saul sy ore uitgeleen na die manskappe. En lees ons in vers 21, toe Samuel hom aanvat oor die bangoed wat hulle saamgebring het, toe sê hy, nee, maar die manskappe, hulle het van die bangoed, kleinvee en beeste en die beste uit die bangoed saamgebring, om aan die Here offer te bring. Weet u, daar is nie 'n gebrek aan vriende nie, maar wel aan vriendskap. Jonathan het self gesê, my pa doen niks klein of groot sonder om my in die saak te ken nie. Weet u, Jonathan het 'n behoefte gehad aan 'n geloofsvriend. Iemand wat saam met hom die pad kon loop. Weet jy, ek besef, daar is baie mense in hierdie wêreld wat die wêreld liewer het as die Here. Jakobus 4 vers 4 sê, egbrekers en egbreeksters, weet julle nie vriendskap in die wêreld is vyandskap teen God? En daar is baie mense, hulle kies om vriende te wees met die wêreld. Maar weet jy wat is vir my hartseer? Vir die meeste mense is daar geen ander alternatief nie. Kan ek dit herhaal? Gaan dink bietjie daaroor. Vir die meeste mense, die mense by Eskom, die mense wat saam met jou by Sasol werk, wat saam met jou in die gymnasium sit, vir baie van hulle is daar geen ander alternatief nie. Want weet u, vriendskap het skaars geword. Geloofsvriendskap. Mense wat jou aan die hand kan vat en jou kan wys hoe 'n Christen veronderstel is om te lewe. Dank die Here vir 'n Barnabas wat Paulus aan die hand na die apostels gevat het. Ons het die grootste deel van die Nuwe Testament omdat daar iemand was wat uitgereik het na een van die manne wat die kerk die meeste skade aangerig het, wat jy ooit aan kan dink. Gaan daar in jou werksplek alternatief wees. Weet jy, wie van jy het al iemand kerk toe genooi? Ek het al. As ek al op my hande moet tel, sal ek my hande en my voete moet opsteek, net om ongeveer te wys hoeveel. En as ek vir jy moet sê, hoeveel het al gekom?
Ek kan sommer hier uit die gehoor uit hoor niemand nie. Kan ek hier 'n ander vraag vra? Wie van julle het al iemand vir ete genooi wat nee sê? Gaan doen 'n bietjie hierdie week 'n eksperiment. Gaan nooi iemand na volgende week se kerk se diens toe en kyk of hulle kom. En die week daarna dan nooi jy hom vir ete en kyk of hy kom. Ons leef in 'n wêreld wat honger na vriendskap. Hannes vertel my van 'n DVD, ek het nie self gesien nie, waar hulle onder het hout het met 'n man wat hy doen tatoeëerwerk is sy werk. Hy lyk soos 'n kunswerk. Meeste van ons as ons hom sien, gaan ons ander kant toe kyk om dit 'n bietjie die pas versnel en verbystap. Anders sê wat hom geraak het is terwyl hulle met daai man praat en hy sy lewensverhaal vir hulle vertel. Hoe sy ma met sigaretstompies gebrand het en al die trauma wat hy as kind deur is. En toe vra hulle vir hom dat hy het hy ooit in sy lewe 'n Christen geken. Toe sê hy net 2. Hy sê hy het op 'n stadium sonnaarskool toe gegaan en daar was 'n tannie wat vir hom lief was en vir hom omgegee het. Hy sê en die ander een? Hy sê wel, jy's die eerste ander een. Kom ek vertel jy vandag 'n groot geheim. Maar die duiwel nie wil hê jy moet weet nie. As jy nou iemand nooi na die diens toe, gaan hy daar by die deur instap en daar sit en jy gaan hier sit en bid dat die Here in sy hart werk en tog die pastoor help dat hy vir eens in sy lewe tog net 'n goeie preek preek en wie weet 'n wonderwerk gebeur. En hy kry dit reg. En hierdie persoon kom tot bekering. En gelukkig is dit nie u werk om weer moeite te doen nie, maar nou moet die pastoor hom gaan sien en ek gaan hom 2 keer sien. Ek gaan met hom praat oor wedergeboorte en ek gaan met hom praat oor die doop. En as hy my weer wil sien, gaan hy by die dood moet draai, ernstig siek word of een of ander krisis optel in sy lewe. Ek sê dit met smart in my eie hart, maar dis die feite van die lewe. Hier sit baie van u vandag in hierdie diens. Ek was nog nooit in jou huis. Ek sê dit tot my skande, dit is net al hoe moeiliker om by almal uit te kom. Wie? En ek die punt wat ek wil hê moet raak sien is, ek al wil ek gaan daai persoon nie disipel nie. Net jy wat hom gebring het kan dit doen. Wees 'n vriend. 'n Geloofsvriend. Ongelukkig wil ons die visse skoonmaak voor ons hulle vang. Goeie praktyk, goeie raad vir die vissermanne hier onder ons. Vang die vis. Probeer dan om hom skoon te maak. Paulus sê laat julle vriendskap aan alle mense bekend wees. Ek sê nie word soos die wêreld om hulle te wen nie. Maar wat ek vir u wil sê is net u kan hulle disipel. Matteus 28 vers 19 is een van die bekendste verse in die Bybel en nie almal ken dit. Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Maar weet jy, ons het daai versie te gewoond geraak. Ons gaan dink nie meer oor dit wat daar staan. Kan ek doen wat daar staan? Ek moet vandag vir u sê, nee. Ek kan nie die wêreld bereik nie. Daai gedeelte sê, gaan dan heen, maak disippels. Doop hulle en leer hulle. Dit wat ons hier op 'n Sondag doen, is ons leer u. Gaan lees bietjie hoe hy sê dit in die King James. Hy sê, gaan dan heen, maak leerlinge en leer hulle. Nou maar, as ek iemand leer, maak ek hom nie 'n leerling. U sien, dit wat ons hier doen, is formele onderrig. Maar om 'n disipel te maak beteken, vat hom in die hand en wys hom. Wys hom hoe jy lewe. Wys hom hoe jy bid. As hy nie jou geloof kan sien nie, waar gaan hy dit sien? As hy nie in jou lewe sien, hoe leef ek by die werk nie? Waar gaan hy dit sien? Mag die Here ons help.
Wees 'n vriend, 'n geloofsvriend. Ons sal nooit uitkom by dit wat die Here ons beveel het. As ons nie bereid is om uit te reik na mense, bietjie stil te sit en voor die hulle preek eers te hoor, maar wie is hulle? Waar kom hulle vandaan? People don't care what you know before they know that you care. Wees 'n vriend, my broer en my suster, vir die liggaam van Christus om in beweging te kom, moet elke een hier sy deel doen. Paulus sê in Efesiërs 4 vers 11, hy het gegee sommige as apostels, profete, evangeliste, herders, leraars, om die heilige stoet te rus vir dienswerk, tot opbouing van die liggaam van Christus. Die laaste punt wat ek graag vanavond wil maak is, wees 'n vriend deur Jesus uit te beeld. Weet jy wat is vir my die treffendste eienskap van die vriendskap van Dawid en Jonathan? Is dat die twee kere wat jy, of die pa, mens, as 'n mens na hulle verhouding kyk, dan is dit eintlik maar vir ons 'n prentjie of 'n tipe van Jesus Christus se verhouding met die kerk. Ons het in hierdie gedeelte gelees dat Jonathan sy mantel uitgetrek het en sy klere en dit vir Dawid laat aantrek het. Sy wapens en sy gordel. Hoekom? Hier kom Dawid aangestap, skaapwagter. En hier stap hy die raadsale van die paleis binne. Ai, ai, ai. Wie het hierdie ou hier aangebring? Weet jy, maar Jonathan trek om sy klere en sy mantel aan. Toe hy daar instap, toe stap hy daar in, soos 'n prins. Met die wapens van 'n koning. Hy deel, dit is maar 'n prentjie van dit wat die Here Jesus Christus vir my en vir jou kom doen het. Ons ken daardie gedeelte, laat ons met vrymoedigheid na die troon van genade gaan. Ek wil vandag vir u sê, ja, ek stap daarin, ek ook, as 'n skaapwagtertjie. Uit 'n menslike hoek gesien, maar wanneer die Here na my kyk, dan stap hy daarin, na my en na jou kyk, dan stap jy daarin as 'n prins. Want Jesus Christus, ons eintlike Jonathan, ons eintlike vriend, het ook sy kleed uitgetrek en hom vir ons kom aantrek. Romeine 13 vers 14 sê, maar beklee julle met die Here Jesus Christus, maak geen voorsorg vir die begeerlikhede van die vlees nie. Daar is 'n mantel, my liewe broer en suster, wat u en ek kan aantrek. Galasiërs 3:27, maar julle almal wat julle met in Christus laat doop het, het julle met Christus beklee. Nou stap ek in. Ek is nie werd om in die raadsale van die hemel in te stap nie. Maar weet jy, ons kan daarin beweeg wat ons se Jonathan in die hemel het. Ek stap nie daar in met 'n slingervel en 5 klippe nie, maar met die wapens van 'n koning. Nie omdat ek so oulik is nie, my liewe broer en suster, maar omdat by Jonathan ook sy wapens met my kom deel het. Streffend, as hy in Romeine 13 vers 12 begin, dan sê hy na die gedeelte dat die nag het ver gevorder, dit is amper dag, laat ons die werke van die duisternis aflê en die wapens van die lig aangord. Waar kry jy sulke wapens? Maar Efesiërs 6 vers 11 sê, trek die volle wapenrusting van wie aan? Van my? Van die pastoor? Nee, hy sê, trek die wapenrusting van God aan. My Jonathan, trek het aan, sodat jy staande kan bly teen die liste van die duiwel. Kan nie verstaan hoekom sê hy in 2 Korinte 10 vers 3, alhoewel ons in die vlees wandel, voer ons die stryd nie volgens die vlees nie, maar die wapens van ons stryd
is kragtig deur God om vestings neer te werp. Dis nie my wapens nie, my broer en my suster. Dis nie ons wapens nie, ons het dit maar ontvang van die koning van die konings, Jesus Christus. Dit is wat my opval van hierdie verhouding. Is maar net 'n prentjie van Jesus se verhouding teenoor my. Weet jy, dit vorm die basis vir alle verhoudinge. Wie dit geweet? Gaan lees bietjie Efesiërs 5. Paulus praat in daardie gedeelte oor die huwelik hier vanaf vers 22. Dan sê hy in vers 24, hy sê soos die gemeente aan Christus onderdanig is, dan sê hy so moet die vroue dit ook in alles aan hulle eie mans wees. Paulus kom en hy praat met vroue, en wat stel hy as die standaard? Hy sê julle verhouding met julle mans moet iets vertel van Christus se verhouding met sy gemeente. Dan kom hy met die manne. Vrouens dink hulle het 'n vreeslike swaar opdrag om onderdanig te wees. Maar ek wil vir die sessie 25 lees, dan dink ek het ons mans die slegste deel ontvang van almal. Hy sê manne, julle moet julle eie vroue lief hê. En ek sou nog daar as hy die punt daar gesit het, sou ek gesê het, amen, haleluja, die Here is goed. Dan sê hy soos Christus die gemeente liefgehad het en homself daarvoor oorgegee het. Nou begin ons 'n kruis sien. Alere aan 'n ander verskriklike goed. Wat is die basis vir 'n huwelik? Jesus. En hy stop nie daar nie. Kom hier in hoofstuk 6:1. Praat hy met die kindertjies. Kinders wat vanaand hier is. Hy sê, kinders, julle moet julle ouers gehoorsaam wees. Dan sê hy, in die Here. Want dit is reg. Dan kom hy en hy praat ook met slawe in vers 5. Hy sê, diensknegte, wees gehoorsaam aan julle Here in die vlees. Met vrees en bewing in die opregtheid van julle hart. Dan sê hy, soos aan Christus, in Christus. Kinders, julle gehoorsaamheid aan julle ouers moet net dit weerspieël van Here Jesus Christus se onderdanigheid en se gehoorsaamheid aan sy hemelse Vader. Hy praat nie net met kindertjies nie, hy praat nie net met slawe nie, maar hy praat ook met vaders. In vers 4 sê hy, vaders moenie julle kinders vertoor nie, en sê maar voed hulle op in die tug en die vermaning van die Here, wanneer julle teenoor julle kinders optree met hulle iets van God sien. Vers 9 praat hy met die Here, die eienaars van die slawe, dan sê hy, Here, doen dieselfde teenoor hulle, teenoor die slawe. My liewe broer en suster, weet jy, Jesus Christus het sy wapens met ons kom deel. Ons behoort ons wapens ook met mekaar te deel. Amen. Ons behoort ook ons klere met mekaar te deel. Sy praat in 1 Petrus 4 vers 8. Dan praat hy daar dat ons met bo alles moet julle mekaar vurig lief hê. Hoekom? Hy sê want die liefde sal 'n menigte sondes bedek. Wat doen klere? Bedek dit waaroor ons skaam is. Weet jy, as ons mekaar lief het, maak ons mekaar toe. Sal ons nie ook ons wapens met mekaar deel nie? Nie net ons liefde nie, net ons omgee. Nie net wanneer ons mekaar se laste dra nie, maar ook ons wapens. Weet jy, een van die grootste wapens wat ons het is ons tong. Wie dit al ontdek? Klein seentjie het ontdek, hy en sy sissie, soos Boetie en sissie nou maar net kan wees, kat en hond, en hulle het mekaar allerhande dinge toe gesnou, en op 'n stadium toe die sissie nou lelike goed van haar Boetie sê, toe sien die pa, maar dit, die oukie maak die oukie seer, en hy herinner hom toe, hy sê, maar jy het nou net 'n paar dae voor het, maar dieselfde goed van jou sissie gesê, toe sê hy, ja, maar dit maak nie so seer as by my mond oor uitgaan, as wanneer dit by my ore ingaan, en
'n wapen. Dat ons 'n bietjie hierdie wapen, ons tonge, sal gebruik tot eer van die Here, tot verdediging van mekaar. So maklik om lelike goed te sê, amen. My maat het altyd gesê, as jy nie goed, iets goeds kan sê nie, bly stil. Ag, en so baie keer het ek al gedink, hoekom bly jy nie net stil? Weet jy, ons vriendskap met die vriendskap van Christus uitbeeld. Ons huwelike, ons verhoudinge. As mense daarna kyk, moet dit vir hulle prentjie wees van Jesus se verhouding teenoor ons. Hy is die een wat ons toemaak. Hy is die een wat ons sy wapens gee. Hy was stom voor sy skeerders. En hy kon praat. Hy het 110 goed wat hy kon sê oor ons. Maar hy stil. My liewe broer en suster, wees 'n vriend. Wees 'n vriend. Ons ken daardie Psalm 133 so goed. 'N Bedevaartslied van Dawid. Hy sê kyk hoe goed en hoe lieflik is dit as broers saamwoon. Hy sê dit is soos die kosbare olie op die hoof wat afloop op die baard van Aaron, wat afloop op die soem van sy klere. Hy sê dis die dou van Hermon wat neerdaal op die berge van Sion. Sê hy daar gebied die Here sy seën en die lewe tot in ewigheid. Weet jy wat is my treffend van Psalm 133? Jy het Psalm 132 gelees. Jy weet wat staan daar? Hier sê Dawid dat hy sal nie rus voor hy vir die Here 'n woonplek gevind het nie. Ek sluit af hiermee, dis my laaste slotgedagte. O Here, dink aan Dawid al sy moeite, dat hy aan die Here gesweer het, hierdie gelofte gedoen het aan die magtige van Jakob. Sekerlik sal ek nie ingaan in die tent van my woning of klim op die bed wat vir my gesprei is nie. Sekerlik sal ek my oë geen slaap gen, aan my ooglede geen sluimering nie, totdat ek 'n plek vind vir die Here, 'n woning vir die magtige van Jakob. Kan nie sy toewyding sien. Daar moet 'n tempel wees tot eer van die Here. Ek dink is profeties wat hy sê in Psalm 133, want wanneer Paulus in Efesiërs 3 skrywer oor die verborgenheid, dan praat hy oor die verborgenheid eintlik van 'n tempel, die liggaam van Christus, dat die heidene en Jode saam opgebou word tot 'n tempel. En ek gaan nou vir die hoofstuk 2 die laaste paar verse aanhaal, want is dit nie treffend skielik 1:33, nou praat hy oor broederliefde. Hoor wat sê in vers hoofstuk 134. Kom loof die Here oor o al die knegte van die Here wat snags in die huis van die Here staan. Hef julle hande op na die heiligdom en loof die Here. Ek dink is 'n profetiese gedeelte hierdie. Want as jy Efesiërs 2 voordat Paulus praat oor die verborgenheid lees, dan kom hy in vers 19 en hy sê so is julle nie meer vreemdelinge en bywoners nie, maar medeburgers van die heiliges, huisgenote van God. Dan kom hy in vers 20 en hy sê gebou op die fondamente van die apostels en die profete, terwyl Jesus self die hoeksteen is, dan sê hy soos die liggaam ook opgebou word tot 'n woning van God in die Gees. Vers 22 sê in wie julle ook, dan sê hy saam opgebou word tot 'n woning van God in die Gees. Hier kom Dawid. Ag, ek het my oë in die rus gegin totdat daar 'n tempel is waarin die Here kan woon. En in die volgende Psalm praat hy oor hoe goed en hoe lieflik is dit as broers saam woon. En wanneer Paulus kom praat oor broederskap, oor die feit dat u en ek ingevoeg word in die liggaam van Christus, ons wat heidene is, dan hy sê hy ons word 'n tempel, ons word 'n huis
van die lewende God. En my gebed vir ons as gemeente is, dat u en ek nie sal rus, soos Dawid. Dat ons nie sal rus nie, dat ons hart sal werk, aan vriendskap, aan uitreik, aan mense te nooi. As jy in die kerk kan kry nie, ek beloof jou, jy sal hulle aan tafel kry. Kan ek die wetenskap aangaan? Ek kom van my familie al aan tafel kry wat ek nog nooit hier gesien het nie. Die Here wil ons as gemeente tempel maak tot eer van sy naam. In wie julle ook saam opgebou word tot 'n woning van God in die Gees. Maak soos Dawid, Here, ek sal nie rus. Ek sal nie rus nie. Mag die Here hierdie woord in ons harte seën.